Welkom by die Weersentrum en lenticular wolke het omtrent Kaapstad gister aan die praat gehad. Die foto hier agter my het ek self geneem van Bloubergstrand en vir meer inligting oor hoe hierdie tipe wolke vorm, gaan besoek gerus ons webwerf. Vandag was dit dag 2 van die hittegolf wat die verre noorde en ooste tref. Maksimums was in die hoë 30s in dele van Noordwes, Gauteng en Mpumalanga, maar bo 40 grade in Limpopo. Môre is daar 'n kuslaag wat genoeg vog en wolke indruk vir die kus van die Oos-Kaap en KwaZulu-Natal, heelwat koeler met ligte reën. Dis dag 3 van die hittegolf wat die verre noorde en ooste tref. Snikhete toestande sal voortduur tot Donderdag. Die temperatuurkaart wys dieselfde prentjie, bloedig warm in die hoë 30s in dele van Noordwes, Gauteng, Mpumalanga en Limpopo, weer eens bo 40 grade môre in dele van die Bosveld. 'n Paar wenke is: vermy direkte sonlig, drink genoeg vloeistof, dra koel en los klere en as jy buite gaan, asseblief dra sonbrandroom. Daarmee saam het ons ook 'n waarskuwing vir hoë brandgevaar in die verre noordooste van Suid-Afrika. Wegholbrande is moontlik. KwaZulu-Natal is meestal bewolk en koel langs die kus, ligte reën, maksimums in die middel 20s. Enkele donderbuie in die oostelike dele van die Oos-Kaap, maar is bewolk, koud en nat langs die kus, maksimums net so rondom 20 grade. Dis koel langs die suidkus, onder 20 grade môre in George, ligte reën in Port Elizabeth, 21 grade. Gedeeltelik bewolk en dit bly koel in die Wes-Kaap, net 23 in Kaapstad, middel 20s vir die binneland van die Wes-Kaap. Noord-Kaap droog en warm, 38 grade in Upington, enkele donderbuie in die verre ooste. Enkele namiddag donderstorms in die westelike dele van die Vrystaat, 34 in Bloemfontein en Fauresmith. Noordwes bloedig warm en droog, maksimums net so rapsie onder 40 grade met 39 môre in Rustenburg. Ook snikhete toestande môre in Limpopo, bo 40 grade in dele van Lephalale, Bela Bela, Musina en Phalaborwa. Mpumalanga, dag 3 van die hittegolf wat die provinsie tref, maksimum van 38 in Skukuza, enkele donderstorms in Ermelo en Standerton. Bloedig warm in Gauteng, asseblief vermy direkte sonlig met 'n maksimum van 38 in Pretoria, 35 grade in Johannesburg. Enkele donderstorms is moontlik in die sentrale dele van Namibië, 35 grade in Windhoek, maar gedeeltelik bewolk en warm in die res van Namibië. 'n Matig tot sterk noord-noordweste wind oor die sentrale dele van Suid-Afrika en is in dieselfde omgewing waar ons die hoë brandgevaar het. En dan teen Woensdag, donderstorms verweeg so klein bietjie ooswaarts, bereik die suidelike dele van Gauteng. Donderdag enkele donderbuie vir die Hoëveld, maar dit bly nat en koud langs die kuslyn. Onweer of mooi weer, geniet jou aand.